Goeiedag, baie welkom bij Die Gracia. Het is lekker om als geestelijke familie samen te wees. Voorbij is ons bij die beperking van Die Gracia, een gebouw of een terrein is. En ons het mensen wat letterlijk uit die Verenigde Koninkrijk kyk, Australië, uit China uit. En ons het mensen wat uit Amerika kyk. Dit is lekker, welkom aan elke ene wat online vandaag deel is van ons bijeenkomst. Ik wil jou uitnooi om naar ons webtuis te gaan, www.die-gracia.org.za en vandagse preeknotas daar te gaan aflaai. Daar is ook een songlist tot jou beskikking, waar jy net so bykie kan sitten en muziek luister en saam sing en die Heere aanbid. So geniet het saam met ons vandag. As jy vir die eerste maal saam met ons online is, so bly jy is hier en allemaal wat vandag saam online is, wil jy nie net onderkom en van waar jy is en hoeveel saam met jou vandag kyk nie. Ek bid dat die Heere vandag in jou hart en in jou leven sal inpraat. Ons thema vir vandag is neem en besit. En wanneer ons praat oor neem en besit, is het nie neem beheer nie, neem besit. Want beheer is iets wat ons leer om van God afhankelijk te wees. Maar ons wil met jou praat oor die leven wat jy nou kan leef. Ek denk een van die grootste spreekwoorde in die afgelopen paar weken wat ik hoor is, dat mensen sê, ek wens nie dat dinge weer normaal kan wees, going back to normal. Nou, al wat ek weet wat normaal het, is een stelling op een wasmachine, en elke wasmachine is een normaal verskil. Want die dinge wat voor elke ene normaal is, is verskillend. En ek het baie gedink in hierdie tyd, daar is dele van my ou normaal, wat ek nie wil teruggeen nie. Dat is dele van die ou normaal wat ik glad nie begeerte na het nie en van my eie leven wat ik rarig wil groei en wil verder vat dit wat die Heere in hierdie tyd in my leven ingeplant het. So dan kom ons bij die stelling van ik moet my leven terugvat, taking my life back. En die ding is dit, is dat wanneer ons leven wil teruggeven, wil ons terugkeer na bekende goed toe en na ou wee toe, wat niet altijd gezond is voor ons als gelowiges nie. So vandag wil ik met jou praat om in besit te neem die leven wat jy hier en nou kan leef, terwijl dinge in en om ons dalk die mekaar is. Ek denk iets wat ons moet vir mekaar sê in die begin van hierdie boodskap is, dat die leven is vol onderbrekings, interruptions. Die leven het altijd interruptions. Die leven gooi, excuus vir my Engels, curveballs, dinge wat ons nie verwag het nie. Dit is een deel van die leven. Op hierdie tyd is het een globale ene wat reg oor die wereld is, maar ten spyte van dit is daar ook goed wat in mense se lewens in hierdie tyd gebeur wat super sleg is. En dan kom hierdie dinge na ons toe en het oorweldig ons soms, want dit is een onbeheerde factor wat net bygekom het in ons lewens wat reeds onder druk was. Maar die probleem is dat waar jou fokus is, word dit jou rigting. En vir baie mense in hierdie tyd is hierdie virus is hulle fokus. Dis al waar oor mense kon praat. Vir die laaste ruk kan mense wat gerook het of rook net oor sigarette praat of oor drankwinkels wat weer oopmaak praat. Maar dit word mense se rigting. Dit word die rigting waaroor hulle praat, dink, slaap en eet. En dan kom ons en ons begin weer dink aan die interruptions wat deur die regering veroorsaak word. En ek wil dit vir u sê en ek weet ek gaan op tone trap. Die regering volg wereldstrategie met hierdie dinge wat met die inperkings en hulle maak foute en reg oor die wereld word foute begaan. Maar weet wat, hierdie inperking kan ook een inperking in ons denken, in ons minds word en dit bring vrees en frustratie en onzekerheid. Ek wil met jou begin by die basis en dan met jou deurstap hoe om jou leven wat jy nou kan leef in besit te neem. So ek gaan eerst stilstaan by Kolossense. Kolossense 2 kom Paulus en hy skryf vanaf vers 6, hy sê, nou dat jylle Christus Jesus as Here aangeneem het, moet jylle jylle leefstijl by die van Christus aanpas, of die leefstijl van een Christen volg, sê een vertaling. Wanneer ons praat oor leefstijl, wil ons baie keer, omdat ons so geprogrammeerd is, net dink aan sonde, nie sonde, en jy weet, jy moet dinge reg kry en jy moet dinge reg doen. Die leefstijl praat van een leefstijl, van hoe ek en jy beweeg te midden van moeilike tye, in goeie tye, in slechte tye. Ons leefstijl is een manier van dink en doen elke dag. Dit gaan nie net oor reg en verkeerd nie. Hy sê nou dat jylle in Christus as Here aangeneem het, moet ons hierdie nuwe leefstijl volg. En hoe meer ek
sy leefstyl begin volg, op hom gefokus is, hoe minder gaan hierdie distractions my van koers afbring. En ek vind myself by dae waar die distractions my oorweldig, en dan moet ek weer sê, my leefstyl is een wat deur die hand van die Here geraak is, wat as 'n geliefde van die Here bekend staan, en daarom sal ek op hierdie manier anders dan reageer. Hoe kry ek dit dan reg om anders te reageer? Vers 7, bly in Christus geanker, en bou op hom. Hou vas aan die geloof wat julle geleer is en loop oor van dankbaarheid. Wanneer storms soms om ons woon, dan kan ons makkelijk deur wind mee gesleer word, en wind wat ek daarmee bedoel is, deur die gedagtegang van die wêreld, deur dit wat sosiale media op ons gooi, deur dit wat ons toelaat deur na preke en video's en goed te luister van mense wat doen profete is, en dan moet dit weer by 'n punt kom waar ons vir onsself sê, wat glo jy? Kan ek vir jou my geloofsbelydenis sê in hierdie tyd? Ek, Daniel Petrus Lodder, glo dat ek 'n geliefde van die Here is, dat ek veilig in sy hande is, en ek hou daaraan vas. Ek het nie vir jou antwoorde oor die uitkomste nie, maar ek het dit, die Here hou vir Dani in sy hand vas, en ek hoor steeds sy stem, jy is my geliefde. Is jou fokus baie keer in hierdie tyd dan wat op jy nie het, nie, in plaas van om dankbaar te wees vir wat jy het? Weet jy wat, ons het baie. Ek hoor besighede klaar, dis waar, maar ek het hulle nie gehoor dankie sê altyd in die goeie tye nie. Ons kla oor ons inperkings, maar toe ons vryheid gehad het, het ons in ons erwe gesit en mif. Skielik kan ons nou uitkom, nou klaar is dat ons nie kan uitkom nie, nou begin mense te stap, wat in 30 jaar nie gestap het nie. En dan is daar van julle wat nog steeds sit. Ek wil jou challenge. Dit is tyd vir ons om die lewe wat ons nou kan leef, in besit te neem. Luister wat skryf Paulus vir hulle in die volgende vers. Hy sê, wees op julle hoede, en laat niemand julle op sleeptou neem met leë, misleidende filosofieë, wat wel reken hou met menslike tradisie en kosmiese magte, maar nie met Christus nie. Ek gaan dit weer lees. Wees op julle hoede, en laat niemand julle op sleeptou neem met leë, misleidende filosofie, wat wel reken hou met menslike tradisie en kosmiese magte, maar nie met Christus nie. Ek hoor dit, ek hoor predikante dit praat, ek hoor kerkmense dit praat, ek hoor gelowiges dit praat, hulle praat van hierdie theorie wat ons mee mislei word, hulle praat van, dit is daar en die pes is hier en die Here gaan nie dit nie en die Here straf en moenie jou op sleeptou laat neem deur hierdie goed nie. Hou op om jou te besoedel met conspiracy teorieë. Hou op om jou te besoedel met wat mense vir jou stuur. Hou op om na doemprofete te luister. Luister mooi, jy het beheer oor dit. Jy het 'n delete en 'n blok knoppie op jou foon of op sosiale media. Jy kan kies waarna jy kyk en luister. Ek het so ver gegaan om vir mense te sê, as julle voortgaan om hierdie goed vir my te stuur, gaan ek jou van my lys afhaal. Hoekom? Want ek moet op my hoede wees, om my nie te laat meesleer deur hierdie goed nie, want hierdie goed vererger dit, wat ek en jy tans kan en behoor te beleef. En dan wil ek jou challenge, om nie 'n Job vriend te wees nie, en as ek dit sê, gaan ek dit nou omskryf. Want Job se vriende was negatiewe mense. Job se vriende is mense wat toe hy swaar gekry het, hulle gesê vir Job, vloek God en sterf. Dit is Job se vriende was doemprofete gewees, wat gesê het, kyk na al hierdie tekens wat om jou gebeur, die Here is kwaad vir jou. Luister, ons is nie Job vriende nie. Job word so ontstel deur dit wat hulle doen, dat hy in Job 16 vers 2 tot 5 vir hulle so antwoord, en ek wil dit vir jou lees. Hy sê, ek het alles al van tevore gehoor, dis asof hy sê, ek maak my ore toe. Hy sê, wat 'n hopelose klomp troosters is julle nie. Jesus, ek hou van Job, het klink so na my woordeskat. Hy sê, ek het hierdie goed van tevore al gehoor, wat 'n hopelose klomp troosters is julle nie, gaan julle nooit ophou met julle dwaase gepraat nie. En ek raas vandag met jou, en ek sê vir jou, hou op met jou dwaase gepraat. Hou op om al hierdie negatiewe goed oor jou lippe die heeltyd te gooi.
Hij sê, wat ek so, wat ek gesê, dat jylle, wat het ek gesê, dat jylle so eindloos aanhou praat, hy praat oor hulle negativiteit. Hy sê, ek sou dieselfde kon sê, as ek in jylle plek was. Ek kon ook my kritiek oor jylle giet, en my kop vir jylle skit, sê Job. Hy sê, nee, dis nie wat ek sou doen nie. Ek sou eerder iets sê, wat sou kon help. Ek sou probeer, om jylle hartseer te verlig. Ek wil jou challenge, as jy jou leven wil neem, en besit neem wat God hier vir jou wil gee, as jy dit wil neem en sê, ek gaan voluit leven gaan, jy moet kyk waarna jy luister, kyk waarna jy kyk, en dan moet jy by een plek kom waar jy soos Job sê, ek gaan nie saam met jou nonsens praat nie, ek gaan nie saam met jou al hierdie negatieve goed oor die wereld en oor Suid-Afrika en oor alles uitspreek nie, dis nie wat ek sal doen nie, ek sal eerder iets sê wat jou kan help, wat jou leven kan verlig, wat jou leven vir jou makkeliker kan maak, en ek sal probeer om jou hartseer te verlig. Jy weet, ek dink ons besef nie wat God vir ons kan doen, en in ons kan doen, en deur ons kan doen in hierdie tyd nie. Ek dink nie ons het 'n idee wat God deur jou kan doen, as jy in sy richting begin beweeg, wat hy vir jou wil aandui nie. Kan jy dink wat kan gebeur as God hierdie energie wat ons partykeer verbrand met negatieve praatjies kan gebruik om ons in 'n positieve richting te stuur vir mekaar, met mekaar, vir ons omgewing en vir die wêreld? Kan jy vandag dink wat kan gebeur as die negatieve goed wat jou aftrek, jy een kant toe kan skuif en daar die ruimte vir God kan gee, dat hy kan inspraak gee en jou leven kan vat en vir jou hoop kan gee, want hy is 'n God van hoop, sy genade is die gees van genade en hoop. Dink wat kan gebeur as die mense hulle tyd kan gebruik om aan God te dink, in plaas van om allerhande goed en negatieve goed uit te dink, wat moontlik met hierdie ding in hulle lewens kan gebeur. Ek het baie gedink, en julle ken my, ek veroordeel nie mense wat sukkel met goed in hulle lewens nie, maar as almal wat sukkel met die verslawing van rook, hulle energie gebruik het in hierdie tyd, eerder om God in te nooi en vry te raak, dan was hierdie oorlog oor sigarette lank al verby, en dan was 'n slegte gewoonte uit jou lewe uit. Moet nie condemnation hoor nie, ek probeer een beginsel maak. In my eie leven was ek gechallenged in hierdie tyd met donker goed. En ek het my energie ingesit om te sê, Here, vul dit met u. Daar was desperate gebede waar ek in my denke verskrikkelijk swart kan raak by tyd hier in die nacht. Moes ek vir die Here leer bid. En al lê ek tans wakker in die nacht, bid ek en ek vraag die Here om my deur te trek. En ek gebruik eerder daardie energie om by my boodskap uit te kom. Kan jy dink wat God deur jou denke kan bevrug, as jy om ruimte deur sy woord kan gee? Kan jy dink wat God in jou gees kan begin doen, as jy hierdie negatieve kop gesprekke met gebed vul wat lewe kan gee? Ek challenge jou, neem in besit. Ons is nie victims wat uitgelewer is nie, jy kan sê, ek neem 'n call, ek neem 'n besluit om God hierin te nooi, sodat ek die lewe wat ek nou kan leef, voluit kan lewe, ten spyte van die inperkings wat rondom my plaasvind. Hoe kan ons dit doen? Terug na Kolossense 2 toe, vers 10. Hy sê die volheid van God, luister mooi, is lichamelik in Christus teenwoordig. Die volheid van God is lichamelik in Christus teenwoordig. En jylle is een met Christus, wat so met God vervul is. Een met Christus, wat die hoof van die hemelse en aardse magte is. Ek het verlede week vir jy gesê, die Gees van God wil deur ons werk, om gesag op hierdie gebroke wêreld uit te oefen, en ek en jy het hom wat groter as enige kosmiese mag, aardse mag, hemelse mag is, binne in ons, en ek en jy kan daarom regeer en in besit neem, in hierdie lewe en in hierdie wêreld. Ek en jy is bekragtig en bemagtig vir die werklike lewe hier en nou. Terug na die vorige vers, hierdie mense wat so praat, neem nie in ag, wie Christus is. En hy is die hoof, hy is die Here, hy is die krag, die regterhand van God, en Jesus is my vriend. Ek wil nie 'n Job vriend wees nie.
Ik wil een Jezus vriend wees, en daarom wil ik Jezus naar jou toe brengen. En ik ga net een beetje draai maken in Hebreërs rondom om Jezus naar mekaar toe te brengen. Hij zei: jullie moet mekaar in Hebreërs 3, vers 13, dag tot dag aanspoor, ja, zolang as wat het vandag sy genade nog bestaan, om te keer dat jullie niet van die verleidelijkheid van jullie zonnige innerlijkheid verhard wordt. Excuse, ik heb het nou rof gelezen. Om te keer dat een van jullie die die verleiding van sonde innerlik verhard word nie. Ons moet mekaar aanmoedig, aanspoor, vandag. Godse tijd is altijd vandag. En dan moet ons mekaar keer om nie verhard te word nie. En dis wat gebeur as jy jou denken die hele tijd aan een negatieve kant, aan die I have nots laat gaan. As jy jou denken die hele tijd laat gaan in die richting van, maar hierdie goed word van mij gesteel, hierdie goed word van mij af weggeneem. Ek en jy sit met een bak vol leven voor ons, wat ons kan leven en in besit neem. Dat is mensen wat in hulle huise nog steeds gekluister sit uit vrees, terwijl je kan uitstap. Die hekke is oopgemaak. Maar ik wil sê, in die geest en in die emotionele wereld is die hekke oopgemaak. Dit is lang terug al vir ons opgemaak voor hierdie beperkings, en ek en jy kan begin instap in een leven waar Christus heers en hy binnen ons is en ons deur hom kan beheer vat oor ons levens. Hy sê, want as ons eindtijd stevig bly vasthou aan die vertrouwen op God waarmee ons oorspronkelijk begin het, sal ons deel in alles wat aan Christus behoort. Mense, dit kort vasthou. Dit kost vasthou, dit kost dat ons mekaar sal help om vasthou, dat ons Jesus vriende sal wees wat hoop bring, nie fairy tales nie. Die hoop is nie geleë in die uitkomst wat nog kom nie. Die hoop is geleë in Godse genade wat vandag in my en in jou werk om op te staan en te begin lewe. En die lewe wat ons nou kan leef, sonder om te kerm die hele tyd in besit te neem. Dit gaan nie oor jou saligheid hierdie deel nie. Hierdie vasthou, gaan nie of jy dit eendag gaan maak of nie, jy gaan dit maak, Christus is in jou, maar of jy die vreugde van lewe nou gaan beleef, of het gaan goed gaan met jou siel is, jy moet stevig bly vasthou tot aan die einde. Dat is mooi kinders van die Here, wat vandag by die Here is, maar hulle laaste jare in hulle lewe was bitter, omdat hulle nie hulle siel opgepas het nie, en nie dit wat hulle het, geëmbruis het nie. En ek wil jou vandag vragen: is het wel met jou siel? Nou die Hebreërs skrywer praat van die sonde, en dan in die ou vertaling wat jou so makkelijk omring, wat so makkelijk hier om jou nes vat, en begin om jou te regeer. Hy sê, en die sonde maak jou hard hard, en dan dink die mense, ja, jy moet nie dit nie, moet nie dat nie. Ek herhaal het vir die derde sondag. Die Griekse woord vir sonde is harmatia. En wat harmatia beteken is to miss the mark, om die merk te mis. Hy sê to be an error or to be mistaken, om gemislei te wees. And to wander from the path God created for you. Met andere woorden, het is om jou doel te mis. Hy sê hierdie ding van sonde wat hier in jou kop inkom, om jou doel te mis, vind so makkelijk plaats. Dit hoef nie met een vreselijke ons groot vijf sondes plaats te vind nie. Dit kan wees dat jy stil sit en niks doen nie en jou doel mis. So ek challenge jou vandag om in jou gees en in jou leven op te staan. Ek challenge jou vandag om vir die Here te sê, dankie vir die leven wat jy vir my gee, en dankie dat ek uit hierdie nes wat die vijand om my kop wil bou van misleiding, wat maak dat ek my doel sal mis, kan uitstap met een clear mind, omdat jy gees wat sterker as alles is, binnen in my is. Weet jy wat doen sonde, harmatia, om jou doel te mis? Hy lieg vir jou. Hy lieg vir jou en sê vir jou dat jy is nie goed genoeg nie en jy is nie in staat nie. Hy lieg vir jou en mislei jou om te glo dat het net slechter en slechter in jou leven sal gaan. Ek praat hierdie week met iemand wat baie nabij aan my is, wat stoei met die ding in die persoonse leven, wat werkelijk was toe met die ding en sê, my verwachting is dat het oor een paar dagen nog zwaarder gaan. Ek het gesê, nee, ons verwachting is van die Here dat het met ons beter sal gaan. My verwachting is dat ek beter sal stap deur 'n donker vallei, omdat die Here by my is. En ek beleef dit tans.
gaan deur tye, maar ek beleef hoe dat die kracht van die Here in my werk, en hoe dat hy my elke keer in die rechte richting in my gees en in my denken lei. Om jou doel te mis, maak jou minderwaardig. Dit maakt dat jy vreemde dingen begin doen. Dit vernietig verhoudings, dit vernietig jou selfwaarde om jou doel te mis. Hoor dit, ek roep dit uit vandag, vernietig jou selfwaarde. Dit maakt dat jy minder van jouself denkt, minder in jouself gloe, en dat jy dinge sal doen wat skade aan jou leven, aan jou lichaam en aan verhoudings sal doen. Hou op om jou doel te mis en staan op en sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die kracht gee in hierdie strijd. Daardie vers gaan nie oor of ek oor 'n muur kan spring nie. Daardie vers skryf Paulus in die middel van die grootste storm in sy leven. Hy sê, ek ken benauwdheid, maar ek is tot alles in staat. Deur hom, hoekom? Want dis die kracht van God wat Jesus uit die dode opgewek het, wat hier binnen in my is. Hierdie sonde, om die doel te mis, skep die leen, dat jy juist die dinge wat jou jou doel laat mis, nodig het om te survive. En dit is die grootste leen waarmee ons moet deel in ons levens. Ek gaan dit weer sê, hierdie leen om jou doel te mis, skep juist die leen, die misleiding, dat jy van hierdie donker goed nodig het om deur hierdie tyd te kom. Jy het niks extern nodig nie, want hy wat groter as alles extern is, sy kracht is binnen in jou aan die werk. Ek wil vandag vir jou sê, ek is nie 'n held nie. Gebrokenheid skreeu soms in my lewe. Daar's ontmoedigings elke dag. Mense kom nie na my toe vir berading om vir my goeie nuus te deel nie. Mense kom met slegte nuus en swaar tye na my toe. In hierdie dag het ek al oproepe gehad wat skree ten hemele. Mense wat glo dat alles wat nou om hulle gebeur, sê vir hulle dat hulle is nie goed genoeg nie, dat hulle dit nie gaan maak nie, dat hulle nie weer okay gaan wees nie, dat hulle geen hoop het nie. Dis wat gebrokenheid doen, hy skree in jou leven en jy gaan moet kies of jy daarna gaan luister en of jy daarop gaan respond. En dis 'n keuse wat ons elke dag moet maak. Dis iets waarmee ek in hierdie week intens mee gekonfronteer is. Is om te luister na die leuen of om te luister na die waarheid. Om te luister na my emosies of te luister na wat die Gees vandag vir my sê. En ek hoop jy ervaar vandag, hierdie is nie 'n hoe-ha preek en ek voel lekker. Hierdie is een wat met jou hart en jou denke praat en vir jou sê, luister, tel jou lewe op. Begin stap in die richting wat God vir jou wil hê moet stap. Ons is nie ingeperk in dit nie. Weet wat, partykeer skree hierdie gebrokenheid so om ons, dat ons wil opgee. Daar is 'n story in 1 Samuel 30, waar David het dinge gedoen, en daar was 'n oorlog gewees, en sy familie was in ballingskap weggevat, dit het sleg gegaan. En David het baie benauwd gehad, want die manskap het gepraat om hom te stenig. Sy eie mens het teen hom gedraai. Hy sê, want die siel, luister mooi, van al die manskappe was verbitterd gewees. Elkeen oor sy seuns en dogters wat in ballingskap weggelei was. En hier is die ding, David het nie in paniek ingegaan nie. Dis een vers, hoor hierdie woorde, dis minder as 10 woorde, maar David, maar Dani, maar Sari, maar Josef, maar Gideon. Sit jou naam, maar, en maak dit as 'n comment hieronder, maar met jou naam by, het homself versterk in die Here sy God. Draai na die Here toe. Sê vir die Here, ek kry swaar en hy kom en hy werk in jou lewe en hy herstel jou fokus na die pad, die doel wat hy vir jou het, sodat jy nie jou doel sal mis nie. En ek hoor dit en ek sê dit self, ons wil baie keer vasbyt en ek wil nou vandag vir jou iets kategorie sê wat ek in die afgelope week vars geleer het. As vasbyt jou fokus word,
bly die verlammende factor jou op jou richting hou. As vasbyt jou focus word, dan lê die krag in jouself. Ek kan nie vasbyt om het te maak nie. Maar in hierdie week het ek geleer om Godse krag my focus te maak. Here, ek is so afhankelijk van U. Ek is so afhankelijk van U. Ek het een nacht waar ek wakker gelet het, ek dit hardop gebid. Ek moet minder word en Hy moet meer word. En ek het gesê, die waarheid van U woord is groter as wat ek tans beleef. Ek moes het uitroep en sê, dankie dat U krag in my swakheid volbring word. Ek challenge jou om die regte focus in jou leven in te bring. Hoe doen ons dit? Deur te kyk op wat veld speel ek. Speel ek op die veld wat sociale media vir my skep, wat pessimiste en doemprofete vir my skep, of speel ek op Godse veld, te midden van die storm? Het is nodig dat ons in acht sal neem wat om ons aangaan, en dat ons nie een slaaf daarvan sal word nie. Wat ek bedoel met in acht neem, is ek moet bewus wees, hier is een klomp stikkend aan die gang om my, dit roep binnen in my, en daarom moet ek bewustelik na God toe draai. Neem in acht wat in jou lichaam aan die gang is. Die stress neem sommige mense se levens oor. Ek kom by mense wat nog nooit hartpyne gehad het nie, wat borspyne beleef, wat in angst ingaan. Hulle kry swaar in hulle liggame. Neem in ag wat in jou liggaam aangaan. En dan nooi jy die Here in. En wanneer jy die Here in nooi, gaan een van twee goed gebeur. Die Here gaan jou die geloof gee om te stap en te weg te beweeg van dit wat angstig is in jou leven en angst veroorsaak in jou leven. Of die Here gaan vir jou genade gee om daar te staan en in besit te neem die lewe wat God vir jou daar nou kan en wil gee. Met ander woorde, by jou werk kan die Here vir jou die krag gee om nog steeds die toppresteerder te wees. In jou besigheid wat al die krediteure op die oomblik roep na jou, kan God vir jou gedagtes gee om uit dit uit te stap en in 'n ander rigting in te gaan. Ons het nodig, en ek gaan nou begin klaarmaak, om ons minds te laat reset. Luister, hierdie tyd het ons nodig om te reset. Ons het nodig om deur hierdie inperkings te beweeg, luister mooi na my woorde, Skat, deur hierdie inperkings te beweeg, maar nie dat dit ons rigting bepaal en ons identiteit bepaal nie. Ons het nodig om te reset waarheen is ons op pad en dat dit 'n nuwe normaal sal wees, want 'n normaal is nie tydloos nie. Luister vir my, ons wil terugstap na ou bekende goed toe. Ek het 'n les geleer in hierdie tyd. Geen normaal is tydloos nie. Dis tyd en ek roep dit uit oor my lewe, ek roep dit uit oor jou lewe. Dis tyd vir nuwe gewoontes, nuwe maniere van dink, nuwe maniere van tyd. Ek wil vir jou 'n nuwe spreek leer. Dis daar nie sin. Gelukkig is die mens wat rekbaar is. Gelukkig is die mens wat aanpasbaar is. Gelukkig is die mens wat weet dat sy lewe en sy normaal is nie in sement gegiet nie en dat die Here my kan help om aan te pas waar ek nou is sodat ek vrug kan dra waar ek nou is. Hou op veg vir wat was en embrace wat nou kan wees. Luister vir my. Ek sê dit vandag vir jou, al ons vrae kan nie nou beantwoord word nie. Al ons vrae kan nie nou beantwoord word nie. En hoe ek dink oor party dinge in my lewe gaan moet verander. En ek het 'n paar vrae wat ek moet vra. Ek moet vra wat moet verander? Wat is die dinge wat anders moet oorgedink word en wat ek anders moet benader in my lewe? Hoe gaan ek sekere goed anders begin benader? Die wanneer in my lewe het ek geen beheer op hierdie stadium oor nie, maar ek het beheer oor die nou en ek kan nou tot eer van God begin beweeg en lewe en 'n verskil maak en hierdie lewe van Christus na my medemens toe vat en vir hulle sê, weet jy wat, God is groter as alles wat ons beleef en dit is hoekom ek kalm is in die middel van die storm. Jy moet jouself die vraag vra, is ek 'n victim of 'n victor? En ons het nodig om te herorganiseer, ek vat saam, ons het nodig om te herorganiseer, ek het nodig om my prioriteite in my lewe herin te stel. Ek onthou, met die begin van hierdie afsondering, het ek twee keer 'n dag geoefen, ek het dadelik begin skilder, en in die proses
moes ek meer begin beweeg, maar het ek nagelaat om die prioriteit van my lichaam en die prioriteit van my siel op te pas, want ek het net weer in die oud trant verval van om veranderd te wil lewe. Prioriteit is, ek wil nie teruggaan na 'n lewe waar Dani net verander lewe nie. Dit moet wel wees met sy siel, sodat hy vir ander mense kan lewe. So ek moes weer die verfkwas optel. Ek moes weer die oefenfiets vat. En ek moes weer kyk na my eetgewoontes, sodat ek gesond tot eer van die Here nou my lewe in besit kan neem. Dis tyd dat ons 'n gesonder uitkyk oor die lewe kan hê. Dis tyd daarvoor. Terwyl ek fiets ry, in die afgelope week sien ek mense wat stap en ek praat met van die mense wat stap en van hulle stap vir die eerste keer in hulle lewens. Dan dink ek, ons was nie vir 40 jaar in afsondering nie, maar well done, ten minste is jy nou op straat. Ek sien ouers wat met hulle kinders stap in die aande. My gebed is dat ons dit kan behou. Ek sien mense wat begin om hulle eetgewoontes reg te skuif, nou hulle sê hulle doen dit om terug te kan gaan en kantoorstoel te kan pas, dis 'n grappie. Maar ek sien dat mense weer daarna kyk, ek bid dat dit 'n leefstyl by ons sal word. Ek sien mense wat hulle uitkyk oor die lewe en hulle waardes begin aanpas, want as jy nie jou waarde aanpas nie, kan jy nie van 'n slegte gewoonte al wegstap nie. Pas jou waardes aan, sodat jy kan herstel. Die inperk moet nie jou beperk nie. Die inperk moet jou inspireer om te sê, ek gaan in besit neem van my lewe. Kry weer jou ritme aan die gang. Kry weer jou momentum in plek van jou lewe. Vat weer lost territory terug en ek sluit af met Romeine 12 om dit saam te vat. Paulus skryf Romeine 12 vers 1 in die message. So here is what I want you to do. Nou kern, onderstreep dit in jou notas, God helping you. Met ander woorde, jy staan nie op jou eie nie, God help ons. Hoor wat sê hy, nie take your future or your dream life nie, hy sê take your everyday ordinary life. Your sleeping, eating, going to work and walking around life and place it before God as an offering. Vat jou alledaagse lewe, hou op om hierdie weird goed te verwag en te wag voordat jy begin lewe. Hy sê, take your ordinary life, your sleeping, eating, going to work and walking around life. Place it before God as an offering. Embracing what He does for you is the best thing you can do for Him. Om te omvou, om in besit te neem wat God in ons gewone alledaagse lewe vir ons wil doen, is die beste offer wat jy aan God kan bring. Hy sê nie well done, oor jy in Afrika ingegaan het, of 1 miljoen rand gegee het, en hy, daai goed het hulle loon, maar hy sê well done, for a life well lived, nou, neem in besit die lewe wat jy nou kan leef. Hou op om beroof en 'n victim te wees. Dis my gebed vir jou, in Jesus naam. Ek weet, hierdie is bietjie anders te preek, maar ek bid dat hy met jou kop en met jou hart gepraat het vandag. Neem in besit, lys wat jy in besit weer moet neem, en begin die lewe te embrace. Ek wil vir jou bid, vir wysheid rondom dit. Vader, ek dank u, dat God helping, we can take our everyday ordinary life. En ek bid vir elke kyker vandag, dat ons die genade sal vind om ons everyday ordinary life deur die hulp van u gees terug te bring as 'n offer na u toe en dit voluit te begin embrace en dit ten volle te begin lewe en in besit te neem. Help ons om dit te verstaan in Jesus naam. Amen. Die Here seën jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn en hy help jou. God helping you om hierdie lewe weer in besit te neem. Moenie volgende week ons byeenkoms misloop. Ek het 'n spesiale woord wat ek met julle gaan deel. Voordat ons gaan, wil ek jou vra, wil jy nie bydra lewer nie? En kyk vir ons na Zapper, Snapscan, bankrekening. Help ons asseblief. As almal wat werk en 'n inkomste het, net iets bydra, help julle die kerk van die Here om voort te gaan. Ons help tans baie mense met kos en nood en swaar kry.
So help ons om ons deure oop te hou en Godse werk voort te sit in dit wat ons doen. En dan wil ik jou vraag, share hierdie boodskap op jouw tijdlijn met ander mense, zodat ander mense hulle levens weer in besit kan neem. Die Heere sien jou, die Heere gaan saam met jou, en hy laat sy aangesig oor jou skyn. Amen.